Ek groet julle almal weer in daardie wonderlike, beminnelike naam, die naam van Jesus Christus, ons Here. Wat 'n wonderlike voorreg om weer vandag saam te kuier rondom die woord van die Here, of wanneer jy ook al na hierdie boodskap luister, vanaand, môre, môre aand, ooremôre. Dit maak seker nie saak wanneer jy daarna luister nie, wat saak maak is dat jy wel daarna luister en dan ook hierdie wonderlike waarhede in jou gees ontvang, want die woorde wat God spreek is gees en dis lewe en dit versterk jou na die innerlike mens, en hoe meer jy betrokke raak met die woord van die Here, hoe kragtiger word jou innerlike mens en hoe groter word die werk van die Here in jou lewe. Ons het 'n wonderlike voorreg om weer eens vandag, is dit nie wonderlik nie, ons nuwe mensies buite verwelkom. Gerda Huiser, baie welkom, baie dankie dat jy ook by ons aangesluit het. Renskia, daar van Brakpan, ek sien jy per ongeluk afgegaan, maar jy het ons laat weet, ons moet jou terugsit, so ons sê vir jou welkom. En dan Samantha Becker, ons sê vir jou Samantha, baie welkom, en dankie dat jy sommer persoonlik nou deel geraak het van ons ou groepie, en julle sal nou elke aand hierdie boodskappe van ons ontvang, en die Here sal julle lewe verryk en versterk daardeur. Want ek glo ons dat die woord van God is lewendig, die woord van God is kragtig, die woord van God is skerper as enige tweesnydende swaard, en waar die woorde van die Here tot ons kom, daar word geloof geskep, en die swaard van die Gees kap die dinge weg wat nie in ons lewe hoort nie, en ons is baie opgewonde oor God se woord hier hart tot hart. En dis waarvoor dit vir ons gaan. Dit gaan oor die woord van die Here, dit gaan oor die salwing van die Heilige Gees, dit gaan oor die Heilige Gees, dit gaan oor Jesus, en dit gaan oor ons hemelse Vader. Halleluja, dis wonderlik om die Here te dien, is dit dan nou nie? Ons is opgewonde oor die Here se werking in ons lewe. Maar welkom julle ouens, baie bly julle saam met ons, en ons hoop en vertrou, ons sal sommer baie lank saam die Here dien op ons groepie van hart tot hart. Ons praat oor die Heilige Gees, ons praat oor die werking van die Heilige Gees. Ons weet nou dat die Heilige Gees in die plek van Jesus gekom het. Ons weet nou dat die Heilige Gees is ons parakleet, hy is ons leidsman, hy lei ons in die hele waarheid, die waarheid is die woord van God. Ons gaan die hele bediening van die Heilige Gees behandel. 1 Korintiërs 12, 1 Korintiërs 14, Romeine 12, ons gaan die hele bediening van die Heilige Gees behandel in hierdie groep, en ek vertrou dat die Here jou sal versterk daardeur, en dat jy die Gees van die Here sal leer ken, soos jy nog nooit hom leer ken het nie. Hy is die belangrike persoon, hy verteenwoordig Christus, en ek en jy het nou ons geleer, alles wat hy doen, doen hy tot verheerliking en tot getuienis van Jesus Christus, ons Here, en dis vir my belangrik, om dit aanhoudend vir ons mensies te sê, dat die Heilige Gees sal nie 'n mens oplig nie, hy sal nie 'n mens verheerlik nie, dis Jesus en Jesus alleen. Halleluja, en dit maak my opgewonde, maar die Here gebruik mense soos ek en jy, om ons te salf, met die Heilige Gees, om ons krag te gee, om deur God gebruik te kan word, soos Jesus deur die Vader gesalf was en gebruik was om die Vader aan die mens bekend te stel, so het Jesus sy kerk kom salf met die Heilige Gees om Jesus aan die mens voor te stel en die mens te bedien. Natuurlik gaan dit oor bediening, en ons weet nou dat die bediening van die Heilige Gees kragtens 2 Korintiërs 3 is 'n wonderlike en 'n heerlike bediening wat die Heilige Gees met ons deel en deur ons werk. Ons gaan nog baie praat oor Korintiërs, hoor, waar dit kom by die bediening van die Heilige Gees, is fenomenaal. As ek en jy maar nog net genoeg tyd het om te praat oor hierdie wonderlike derde persoon in die Godheid, die Heilige Gees, wat van die Vader gekom het op antwoord van gebed van Jesus Christus. Prys die Here. Hy leer ons, hy lei ons, en ek is baie lief vir hom, en sonder hom kan ek nie leef nie.
Ons het die afgelope tyd baie gepraat oor die salwing en ons het begin praat oor die salwings van Dawid en ons het 2 salwings van Dawid behandel en ons het gesien dat Jesaja 55 vir ons dit baie duidelik leer, dat die Here ons uitnooi, dat die Here vir ons sê, kom na my toe, ek wil julle met julle ewige verbond sluit, die nuwe verbond, en ook wat ingesluit is en ingekorporeer is in daardie verbond is die bestendige genadebewyse van Dawid. Nou as die Here wil in ons lewe, gaan ek môre aand met jou stap vir stap deur daardie genadebewyse werk en dan gaan jy sien wat 'n eenheid dit in ons lewe gaan bring en wat 'n heerlikheid dit gaan produseer in my en jou lewe. Ons geloof gaan daardeur versterk word en ons gaan presies sien wat hierdie bestendige genadebewyse van Dawid is vir ek en jou wat glo. Prys die Here, dis fenomenaal. Maar kom ons kyk eers weer na hierdie salwings. Die eerste salwing was gewees toe hy as seentjie gesalf was, onthou julle? Daar agter die skape, hy was so kwaai gesalf gewees deur die Here, so groot salwing gehad, dat hy 'n leeu aan die baard gryp, 'n beer aan die baard gryp, sy lammetjie uithaal, en as die leeu of die beer hulle verset, het hy hulle doodgemaak. Dis 'n salwing, is dit nie waar nie? Halleluja! En ons het gesien, dat die beer kom om te slag en te steel en te verwoes, maar ons is meer as oorwinnaars. En toe het ons geleer, dat daar 'n tweede salwing op Dawid was. Dit was nou daai wonderlike salwing wat die Here in ons lewe konstant gee, waarby ons in ons geestelike groei, ons Christelike groei, ons verhouding met die Here, wat ons sterk staan, ons dien die Here, ons gaan aan, en dan kom die huis van Saul, en hy probeer ons terugtrek, en hy probeer ons oorwin, maar ons het gesien dat die huis van Dawid al hoe sterker geword het. Halleluja, en dankie vir jou openhartigheid en eerlikheid, dat jy vir ons laat weet het, dat die Saul in jou lewe nou verwoes is. Jy sal nou weet met wie ek praat, want jy het vir my daar die boodskap na gisteraand se gebed gestuur, en ek is dankbaar dat die Here jou help om oor daardie verlede te kom, en dat die Here jou krag gegee het om vorentoe te beur. En ons het gesien dat daardie salwing, die tweede salwing, toe hy oor die huis van Juda as koning gesalf was, het hom in staat gestel om die huis van Saul te oorwin. Die vorige koningshuis, die vorige heerser, gekry om daardie heerser van daardie huis te vernietig en te oorwin. En dit is in ons geestelike lewe presies dieselfde. Ons was onder beheer van Saul, en toe het ons na 'n ander huis toe beweeg. Ons noem dit die huis van Dawid. In hierdie huis van Dawid, wat 'n tipe van Christus se liggaam is, en ons het sy tempel is, hier word ons al hoe sterker, en die huis van Saul, wat 'n tipe van die wêreld en sonde is, word al hoe swakker, en ons is meer as oorwinnaars deur hierdie salwing wat die Here in ons lewe gegee het. Maar vanaand wil ek praat oor die laaste salwing, die derde salwing van Dawid. Die derde salwing van Dawid. Daardie salwing het plaasgevind in 2 Samuel, die 5de hoofstuk, en ek gaan so 2 verse saam met jou lees. Die Bybel sê in 2 Samuel 5 vers 3, so het dan al die oudstes van Israel na die koning in Hebron gekom, en koning Dawid het met hulle 'n verbond in Hebron gesluit voor die aangesig van die Here. En hulle het Dawid as koning oor Israel gesalf. 30 jaar was Dawid oud toe hy koning geword het. 40 jaar het hy regeer as koning. Hierdie is 'n wonderlike tipe salwing. In ons lewe 'n tipe waar die Here kom en die belofte van 1 Samuel 16 vers 1 dat hy oor Israel koning sal word, want Saul was oor die hele Israel koning, en God het hom beloof dat hy die koning sal word van Israel, nie net van Juda nie, van Benjamin en Juda nie, maar oor al 12 stamme sal Dawid regeer. Hy sal koning wees
oor almal. Hy is koning oor al die stamme en daar was hy gesalf as koning oor daardie 12 stamme en hy het nou regeer as die koning. Met ander woorde, hier is 'n paar uitstaande kenmerke van hierdie salwing wat Dawid nou ontvang het, die derde salwing. In die eerste plek wil ek hê ek en jy moet verstaan dat toe die Here Dawid geroep het agter die skapies, was sy plan dat Dawid oor die hele Israel sal regeer en dat hy in die stad van Dawid sy koningshuis sal wees. En ons sien nou dat hierdie man het nou nie net oor 2 stamme heerskappy gehad nie, maar oor die hele Israel, oor die hele grondgebied, oor die volke, oor die stamme van Israel, die 12 stamme, hy regeer oor hulle en hy's die koning. En dit is my wonderlik, want nou het God hom ingebring in sy volle heerskappy. Sy volle heerskappy. En ek wonder of jy kan onthou, die dag toe die Here Adam en Eva gemaak het, wat het God vir Adam gesê? Hy het gesê, ek gee my skepping aan jou oor, heers daaroor. Adam moes heers. Hy kon dit nie regkry vanweer die sonde nie, hy het sy heerskappy verloor en hy het ondergegaan. Maar ek wil hê jy moet weet, dat God die mens gemaak het om te heers, so ook vir Dawid, omdat Christus uit die geslag van Dawid en hy 'n tipe, en Dawid 'n tipe is van Christus, wat oor die hele huis van Israel sal regeer. Onthou julle, soos die engel gesê het, hy sal die troon van sy vader Dawid bestyg en hy sal regeer oor Israel. Onthou julle daai profesie in Lukas? Wonderlike woorde. Nou ons weet dit gaan binnekort gebeur waar Jesus op die troon van sy aartsvader Dawid gaan sitplek neem. So tussen Christus en Dawid is daar 'n baie nou verband as dit kom by heerskappy, as dit kom by gesag, as dit kom by heers. En ek wil hê jy moet vanaand mooi hoor, dat nadat Dawid gesalf was 'n derde keer, het hy totale heerskappy ontvang uit die hand van 'n lewende God. Maar dis nie al nie. Dawid het ook konstante oorwinnings behaal. Dawid, nadat hy koning geword het van die hele Israel, as Dawid uitgegaan het om oorlog te maak, het hy konstante oorwinnings gehad. Oral waar hy getrek het. En hier is dit baie belangrik dat ek en jy dit sal onthou. Ek wil net vir jou een versie lees uit 2 Samuel 8 vers 6 sê die Bybel die volgende: En Dawid het wagposte in Aram Damaskus uitgesit, sodat die Arameërs Dawid se belastingpligtige tegte was. En nou hoor nou mooi die laaste frase en sinsnede van daardie versie. En die Here het Dawid die oorwinning gegee oral waar hy getrek het. En is hierdie derde tipe salwing wat vir my wonderlik is. Ek dank God vir my groeisalwing, ek dank die Here vir my wedergeboorte salwing waar die Here my agter die skapies uitgehaal het. Ek dank die Here vir alles, maar hier kom ons nou tot die volle plan en die volle doel van God met ek in jou lewe. Met ons lewe moet ons op hierdie plek kom waar Dawid is met 'n salwing waar hy konstante oorwinnings behaal en waar hy absoluut regeer oral waar hy beweeg. En het jy geweet, kind van die Here, dat God ek en jou ook geroep het om te oorwin? God het ons ook gesalf om te oorwin. Dieselfde salwing, en ek sê dit elke aand, maar ek moet dit sê, dieselfde salwing op Jesus is op ons. Dieselfde gees wat in en deur hom gewerk het, is in ons en werk deur ons. Daar is nie 'n verskil nie. God het beplan vir my en vir jou om te regeer onder alle omstandighede en oor alle omstandighede. Ons is nie swakkelinge nie. Ons is kinders, seuns en dogters van 'n lewende God. Meer nog, ek en jy dra 'n koninklike salwing. God het ons kom toerus
as koninklike manne en vroue. We are of royal ancestry. Ons is koninklik afkomstig. Ons besef dit nie altyd nie, maar God het nog nooit beplan dat ek en jy onder 'n versoeking, onder 'n aanval van die vyand moes buig, soog of op ons knieë gaan nie. Nêrens in die Bybel kry ek dit, dat die kinders van die Here is gebore om te verloor nie. Ek kry dat die kinders van die Here is gebore om te oorwin. En ek sê nou vanaand vir jou, ek en jy dra ook 'n koninklike salwing. En miskien moet ek dit vanaand vir jou sê, die woordjie salwing vanuit die oorspronklike Griekse taal beteken net een ding, toerusting. Toerusting. Jesus het die toerusting van die Heilige Gees ontvang om die werke van die duiwel te oorwin. Ek en jy is ook gesalf deur God. Met ander woorde, ons het ook die toerusting ontvang om te regeer as oorwinnaars. Ek wil net hê jy moet dit weet. Daardie toerusting kom van die Heilige Gees af. En God het 'n eindtydplan met my en jou. En daardie plan van die Here met my en jou sluit nie neerlaag in nie. Ons is nie jammer Jannies nie. En ekskuus as jou naam Jannie is, ek noem maar nou net, ek nie persoonlik raak nie. Maar ons is nie selfbejammerende mensies nie. Ons is nie vanaand in 'n situasie waar ons hoef in 'n hoekie weg te kruip oor die aanvalle van Satan en die aanvalle van die hel, omdat ons bang is nie. Ons arme ou Christenetjies, jy weet, ons moet nou maar net stil bly, ons sit maar in die hoekie en ons hoop die genade van die Here dra ons deur. Ek glo die genade van die Here dra ons deur, maar ons het nie nodig om in 'n hoekie te sit nie, of weg te kruip nie. Ek en jy is konings. Ek en jy het 'n koninklike salwing. Jy het nooit geweet nie. Ek gaan dit vanaand vir jou bewys. Ons het 'n koninklike salwing. Ons het die toerusting om koning te wees vir God. Selfs soos Dawid. En die Here wil hê ons moet regeer. Luister mooi. Wat sê die woord van die Here? Is jy gereed vir God se woord? Halleluja. Die Bybel sê in Openbaring 1, en ek lees, kom ek lees maar vanaf vers 1. Johannes aan die 7 gemeentes in Asië, genade vir julle, vrede van hom wat is, wat was en wat kom, en aan die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het, in sy bloed. Halleluja! Ek hou van hy woord. En vers 6, hoor wat sê vers 6, en ons gemaak het konings en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Ek en jy is deur Jesus gekoop, deur sy bloed skoon gewas, en ons is gemaak konings en priesters vir God. Halleluja. Ja, o koning, ek praat met jou. Ja, priester, ek praat met jou. Jy's 'n koning, man. Jy's nie die vloermat van Satan nie. Jy's nie 'n sokkerbal wat die mense jou kan rondskop soos hulle jou wil hê nie. Jy's 'n koning. Sit 'n bietjie regop, man. Trek hy skouers terug, man. Jy's duur gekoop deur Jesus bloed. Halleluja. Jy's 'n koning. Jy's 'n koning en jy die toerusting van 'n koning is op jou lewe. God het jou geroep om te regeer. Ja, God het my geroep om te regeer. Hoekom sê ek so? Luister wat sê die Bybel, Openbaring 5 vers 9. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie, en het ons konings en priesters vir ons se God gemaak, en ons sal as konings op aarde heers. Ek en jy sal as konings op aarde heers. Daar is 'n koninklike salwing op jou lewe. Halleluja. Hoor wat sê die apostel Petrus, man. Weet jy, ek is opgewonde oor jou, o koning. Jy's 'n koning, man. Prys die Here. Jy het 'n koninklike salwing op jou lewe. Prys sy soete naam. Maar luister hierso, luister gou hierdie. 1 Petrus 2 vers 9, luister mooi. Hy sê, maar julle
is 'n uitverkore geslag. Jy sê sommer hier jy nie, hoor. Moenie dat die duiwel vir jou vertel jy's 'n swakkeling en 'n stukkie gemors en 'n patetiese mens omdat jy kerk toe gaan en 'n Bybel onder jou skoue arm het en jy dien die Here. Moenie laat die duiwel dit vir jou vertel nie. Jy is 'n uitverkore geslag. Jy is 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Prys die Here. Ek en jy het 'n koninklike salwing. Ons het begin met die eerste salwing. Ons tweede salwing laat ons oorwinning kry oor ons gister en ons eergister. Maar hierdie derde salwing bring ons in 'n posisie waar ek en jy besef dat ons is nie hier jy nie. Ons is nie 'n stukkie gemors nie. Ons is nie 'n patetiese mens nie. Ons is nie 'n selfbejammerende bondeltjie nie. Ons hoef nie weg te kruip vir die wêreld en die aanvalle van Satan nie. Ek en jy kan staande bly. Prys die Here, man. Ons is konings. Ons is konings. Ek raak so opgewonde, ek begin sommer preek, man. En ek sê vir ons om te preek, ek wil net praat met jou. Maar dit maak my opgewonde. Ek en jy is konings. As jy my weer groet met jy sê môre koning. En as ek jou weer groet met ek sê môre koning. Want dis wie ons is. Ons is konings gemaak. Ons het 'n koninklike salwing op ons. Hoekom? Want oral waar ons beweeg, sal die Here ons oorwinning gee. Maak nie saak waar ons staan of waar ons gaan nie. Ons is meer as oorwinnaars. Meer as oorwinnaars. Meer as oorwinnaars. Halleluja. Het maak nie saak of die wêreld ons aankla nie. Maak nie saak of die wêreld teen ons opstaan nie. Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? Vra die apostel Paulus in Romeine 8. Wie? Hoor hierso, ek lees dit gou, ek gaan my Bybel soontoe geblaai. Hy sê wie? Wie sal beskuldiging inbring? Romeine 8:33. Teen die uitverkorenes van God. God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. Ja, meer nog, wat opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat vir ons intree. Dan sê hy, wat sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking, benoudheid, vervolging, honger, naaktheid, gevaar of swaard? Soos geskrywe is, om u ontwil, word ons die hele dag gedood. Ons is gereken as slagskape. Dis wat die mense dink ons is. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Jy's gebore uit God uit om te wen. Jy's gebore uit God uit om te wen. Jy's 'n koning. Jy's 'n koning. Jy's nie iemand se vloer lap nie en trap nie, man. Jy's 'n koning. Prys die Here. Maar ek wil afsluit. Hoor wat sê die apostel Petrus wanneer hy skryf in 1 Petrus 2, ek lees vanaf vers 4. Kom na hom toe. Die lewende steen wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is. En laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus ons Here. Laat jou opbou. Laat toe dat die woord van die Here jou opbou. En ek gaan, solank as wat die Here my genade gee, elke aand jou opbou en jou vertel wie jy werklik is. Jy's 'n koning. Jy's 'n uitverkore geslag. Jy het 'n koninklike salwing op jou lewe. Jy regeer. Jy regeer, man. Jy regeer. Daai leuen wat die duiwel vir jou vertel, hy het jou. Daardie leuen wat Satan vir jou sê, man, jy sal doodgaan van hy siekte. Jy sal ondergaan. Jy sal dit nie maak nie. Jou universiteit diploma graad sal jy nooit kry nie. Jy is useless, man. Ek wil vanaand vir jou sê, moenie laat enige iemand jou vertel wat jy nie is nie. Weet jy wie is jy? Jy's 'n bloedgewaste seun of 'n dogter van God. Jy's 'n koning. Jy's 'n uitverkore geslag. Jy's 'n koninklike priesterdom. Dis wie jy is. En weet jy wat gebeur met Dawid? Die Bybel sê, en die Here het Dawid die oorwinning gegee oral waar hy getrek het. Die Nuwe Testament sê, groter is hy wie in my is, dan hy wie in die wêreld is. Die Nuwe Verbond sê, julle is tot alles in staat, deur Christus wat julle krag gee. Die Nuwe Verbond sê, dat
Ons is meer as oorwinnaars deur Jesus wat ons die krag gee. Jy, koning, jy het 'n koninklike salwing. Jy kan regeer oor jou omstandigheid. Moenie laat geen leuen uit die put van die hel jou bind nie. Moet laat geen beskuldiging teen jou staande bly nie. Jy is 'n koning, 'n priester vir God. En ek het vir jou goeie nuus. Ek en jy gaan saam met Jesus regeer. Ons gaan saam met hom regeer. Ek is opgewonde oor jou. Ek is bly oor hierdie derde salwing wat die Here met ons gepraat het vanaand. En as die Here wil en ek lewe, gaan ek môre aand verder met jou praat, want ek moet met jou praat oor die bestendigde genadebewyse van Dawid. En dan gaan jy sien hoe pragtig hierdie koningskap van jou bewapen word, as ek dit so mag uitdruk. Want God gaan ons mondering, ons gaan gewapende mondering ontvang by die Here, sodat ek en jy meer as oorwinnaars sal wees in hierdie dag en tyd. Man, ek kan nie wag om eendag vir jou te kom kuier daar in die ewigheid en jou te sien as 'n koning wat saam met Jesus regeer nie. Halleluja, ek is opgewonde vir jou, maar kom ek en jy prys die Here vanaand, kom ek en jy dank, en ek wil vanaand vir jou bid. As jy dink jy's 'n swakkeling, ek wil vir jou sê, jy's glad nie 'n swakkeling nie, hoor. Jy's 'n koning, jy's 'n priester. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir vanaand se hart tot hart boodskap. Baie dankie, Here, dat ons vanaand weer eens besef, ons is konings, ons is priesters, deur U, Jesus, omrede van U, deur U bloed het ons gereinig. U het ons gekoop, Jesus, en U het ons gemaak wat ons is. Ons is konings, ons is priesters. En ek wil vanaand my koninklike salwing ontvang. Ek wil dit dra. Ek wil soos 'n koning regeer oor al my omstandighede en al my pyn en lyding in my lewe. Vader, salf hart tot hart met 'n koninklike salwing vanaand, is my kinderlike gebed in die naam van Jesus, en ek dank U daarvoor. Ons bid vir elkeen in die hospitaal, ons bid vir elkeen met probleme, ons bid vir elkeen wat stryd het, Here, daar in Kempton Park, daar in Pretoria in die hospitaal, ons bid vir Jan, ons bid vir Tannie Marie, ons bid vir almal, ons vra dat God hulle sal dra in die naam van Jesus Christus, en elke ander een, Vader, en ons eer U daarvoor. Dankie dat ons konings en priesters is. Amen en amen. Ag, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. As die Here wil praat ons môre aand. Ek is Prof Pieter van Wyk. My selnommer is 072 409 1885. En koning, jy moet 'n wonderlike aand hê. 'n Môre aand gaan die Here vir ons koningskap bevestig, en hy gaan vir ons wapens in ons hand gee oor hoe om te regeer. En presies wat hy bedoel het toe hy gesê het, neig julle oor na my, kom na my toe, luister, julle siel sal lewe, ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, die bestendigde genadebewyse van Dawid. Tot môre aand groet ek julle, mooi loop, onthou wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en bid vir mekaar.